Hi, baie welkom bij vandaagse bespreking van ons Sabbatskoolles saam met SSL. Ons is bij ons eerste kwartaal. Ons kyk hierdie kwartaal naar die boek van die Psalms. Hierdie week is ons bij les 5. Die lied van die Here in een vreemde land. Hierdie weekse geheel tekstvers vind ons in Psalm 137 vers 4. Hoe zou ons die lied van die Here kan sing in een vreemde land? Psalm 137 vers 4. Hoe zou ons die lied van die Here kan sing in een vreemde land? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die voorreg wat ons het om weer die woord te open en daaruit te leer. Dankie Here vir 'n nuwe dag. Dankie Here vir elke oomblik wat U ons seën. Daar's so baie te veel om te noem. Help Here asseblief dat ons ook in vandag se les sal sien. Maak die saak waar deur ons gaan nie. U is getrou. Ons dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by vandag se les. Dankie dat julle saam ons inskakel. Ons is vandag by Dinsdag 30 Januarie. Waar is God? En die les vra dat ons moet kyk na Psalm 42 vers 2 tot 4, Psalm 63 vers 2, Psalm 69 vers 1 tot 4, Psalm 102 vers 1 tot 8. Dan word daar gevra, wat besorg die psalmdichter geweldige pijn hier? So wat is die oorsprong die rede vir sy pijn? Kom ons kyk, Psalm 42 vers 2 tot 4. Soos 'n hert wat smag na waterstrome, so smag my siel na U, o God. My siel dors na God, na die lewende God. Wanneer sal ek ingaan en voor die aangesig van God verskyn? My trane is my spys dag en nag, omdat hulle die hele dag vir my sê, waar is jou God? Psalm 63 vers 2. O God, U is my God, U soek ek, my siel dors na U, my vlees smag na U, in 'n dor en uitgedroogde land sonder water. Psalm 69 vers 1 tot 4, ek lees van vers 2 af. O God, U is my God, U soek ek, my siel dors na U, my vlees smag na U, in 'n dor en uitgedroogde land sonder water. So het ek U in die heiligdom aanskou, om U sterkte en U heerlikheid te sien, want U goedertierenheid is beter as U lewe, my lippe moet U prys. Dan Psalm 102 vers 1 tot 8, en weer ek lees van vers 2 af, O Here, hoor my gebed, en laat my hulp geroep tot by U kom. Verberg U aangesig nie vir my op die dag as ek in benoudheid is nie. Neig U oor tot my op die dag as ek roep, verhoor my gou, wat my daar verdwyn soos rook en my gebeente gloei soos 'n vuurherd. Platgeslaan soos die plante en verdor is my hart, want ek vergeet om my brood te eet. Vanweë my harde gesig kleef my gebeente aan my vlees. Ek is soos 'n pelikaan van die woestyn. Ek het geword soos 'n uil op pynhope. Ek is slapeloos en het geword soos 'n eensame voël op die dak. Meer as enigiets wat die psalmdigter pla, is sy grootste pyn God se oënskynlike afwesigheid. Hy sê hy smag na God se teenwoordigheid soos na water in 'n kirkdroë land. Hy sê hy verkeer in doodsangs. Hy voel dat hy van God geskei is, hy soos 'n verlate voel wat eenkant alleen is. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees Psalm 102 vers 7 en 8 so, ek voel so verlate soos 'n pelikaan in 'n woestyn, soos 'n uil tussen murasies, as ek wakker word voel ek soos 'n eensame voel op 'n huis se dak. Die psalmdigter bevind hom in 'n woestyn van Gods verlatenheid. Hy voel soos 'n eensame voel wat geen rusplek het nie. Hy roep God uit die dieptes uit, soos asof omstuimige waters hom verswelg uit diep modder uit. Hierdie beelde dui op 'n beklemming, 'n benoudheid, soos die Afrikaanse sinoniem vir angs, dit so netjies verwoord, 'n krisis sonder 'n uitkoms. Die enigste uitweg denkbaar is van God af. Hoe moet ons reageer op God se oënskynlike afwesigheid? Kyk hoe reageer die psalmdigter. Psalm 27 vers 9.
Verberg u aangesig nie van my nie. Wys u knegt nie af in toore nie. U was my hulp, verstoot en verlaat my nie, o God van my heil. Psalm 39 vers 13. Hoor Here my gebed en luister na my hulpgeroep. Swyg nie by my trane nie, want ek is 'n vreemdeling by u, 'n bywoner soos al my vaders. Hy bly nie stil nie, maar hy rig sy gebede na die enigste wat hom kan help, die lewendige, genadige God. Want hy weet, dit is God wat regeer, al voel dit asof God afwesig is. Dit bly dieselfde God, wat sy gebede in die verlede verhoor het, en daarom is hy oortuig dat God ook nou sy gebede sal verhoor. Hierdie tye waarin die Here oënskynlik swyg, lei die psalmdigters tot selfondersoek en 'n soeke na God, deur die belydenis van sonde en smeekgebede wat in 'n gees van verootmoediging gebid word. Hulle weet dat God nie vir ewig sal stil bly nie. Psalms toon dat ons moet aanhou om met God te kommunikeer, ongeag die omstandighede waarin ons ons bevind. Hier is 'n gedagte om aan na te dink. Wat kan 'n mens leer uit die psalmdigters reaksies op God se oënskynlike afwesigheid? Hoe reageer jy wanneer dit lyk of die Here swyg? Hoe bly jy standvastig in die geloof? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les. Dankie Here dat ons in die psalms kan sien dat ons nog steeds op U kan vertrou, U nog steeds kan aanroep, al voel dit asof ons geroep teen die dak vaslaan. Here, ons weet U is 'n God van genade. Ons weet, Here, dat U begeerte vir ons is alles wat goed is. En daarom weet ons, Here, dat U sal antwoord op die regte tyd. En daarvoor, Here, wil ons U loof en prys en dank. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy ons saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.